Goeiedag almal, hier staan ek nou in die parkeerterrein en dis waar môre se potmaak kompetisie gaan plaasvind. En hier gaan so baie dinge gebeur. Hier is ons al reeds met rep en roer. Die tafels word aangedra en hierdie installasie om en by hier is waar ons groot skerm gaan opkom. So dis die eerste ding vir almal wat wil kom kuier. Van 3 uur af is dit Springbok Rugby teen die Barbarians. Dit gaan hier plaasvind. Hier gaan allerlei dinge gebeur en dis die area waar die potte ensovoorts gaan gebeur. So hier is nou die finale afrondings. Jy moet spring. Daar is nog 'n paar etekaartjies beskikbaar. As jy na die tyd voel, joh, jy wil Sondag met Vadersdag nie weer kos maak nie, vat vir jou gerus 'n wegneem ete. Ons is ook bereid om dit af te lewer en ons gaan 'n paar tafels in die saal ook dek vir as dit begin koud raak, dan kan jy gerus daar gaan eet. Hier gaan liggies wees, hier gaan die wonderlikste goed gebeur en ons wil nou net gou-gou die finale goeters met jou afrond. Met ander woorde, jy is al welkom. As jy 'n rugby entoesias is, is jy welkom van 3 uur af of voor 3. En die beoordeling gaan plaasvind 5:30 en daarna gaan ons baie lekker smul aan hierdie etes. Jy's welkom om ook nog 'n kaartjie te koop deur net hier in te stap. En as daar iewers oop plek is, kom reël net by die tafel hier voor by een van die organiseerders en ek is seker daarvan hulle sal julle help. Ek wil net weer vir almal sê, onthou om 'n warm ding saam te bring en ook jou kniekombersie. Jou bersie moet ook saamkom. Dan jou eie eetgerei. As jy wil kos huis toe vat, bring 'n tupperware of iets saam om dan wegneem ete te vat of ook jou eie takeaway. En dan bring jy ook jou eie koelboks saam en onthou vir almal, dit is 'n kerkfunksie, die kerkraad keur dit goed, maar hulle sê net altyd vir almal, onthou ons voorbeeld, veral vir die kinders, alles kom eerste, nê? Nee? Maar verder kan jy jou bier en jou wyntjie regtig geniet môre hier saam met jou ete saam met ons almal. En dan ja, jy moet jou eie eetgerei verder moet jy bring en dan bring jy 'n heerlike lekker gee saam. Kyk, ons sien nou al so uit na hierdie pot maak kompetisie en ek is rep en roer, die ouens roer hulle potte, hulle kyk na hulle resepte en hulle sousies en alles. En dan sal ons wil ek net laastens sê vir almal by voorbaat baie dankie en baie sterkte ook vir almal wat môre se potte gaan laat prut. En al wat vir my oorbly, en dankie Bianca dat jy gou kom help het met hierdie video's, om vir julle te sê, geniet julle Vrydag. Geniet julle rugby vanmiddag en ook cricket en al hierdie dinge en kom geniet dit hier by ons. Mag dit 'n wonderlike geseënde tyd wees en baie seën en sterkte vir elkeen wat ook ingeskryf het vir hierdie kompetisie. Ek glo die beste pot sal sy prys werd wees. Cheers.